Kom binne gaan saam, want wie weet waar ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binne gaan saam, waar die wind ons waai, is die wêreld te kuier lank toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week op Pasella gaan ons terug skool toe saam met Rikus de Beer, oftewel Jonathan van Radio Raps, en ons vind meer uit oor sy nuwe film. Lynel dans saam met die jong span se groot gunstelinge Lollos en Letty. En Koenie de Villiers en Hemelbesem raak kreatief met slimfone in 'n musiekvideo. Alles Pasella. Die eerste keer wat ek iemand gehoor Frans praat het, toe dog ek is 'n dronk ou wat 'n oorlogstorie vertel. Le bonbonje, rutje le bon de vin. Je gombo belé bonja. Rikus de Beer het aanvanklik as die fiktiewe karakter Jonathan van die sogenaamde Radio Raps bekendheid verwerf nadat sy grappies soos 'n veldbrand via selfone versprei is. Vandag is hy 'n internetsensasie en 'n komediant in eie reg en boonop spog hy met sy eerste film, Jonathan the Movie. Jonathan! Kleersdorp het al baie bekendes opgelewer, onder andere aartsbiskop Desmond Tutu, Dion Meyer asook Elma Posma. Maar een van ons grootste grapjasse kom hier vandaan, Westfalia Hoërskool. Lekker boys. En die poppe, daar's dit. En my daar moes ons leer. Boys, juffrou ons was streng. En jy moes jou goed ken. As my juffrou gesê het, môre skryf ons tafels, dan ken jy jou tafel. En jy het gestres. Ek het rondgeloop die Sondag aand, eetkamertafel, sitkamertafel. En dan was Jonathan lekker om julle te sien, al vat hy. Ja, wat. Hoe gaan dit? Goed man, ek kan sien jy het 'n gehoor aan die golbeet. Ek het lank vir kinders so gepraat, maar dit was lekker. En dit laat my dink, waar kom Radio Raps vandaan? Kyk, ek wou altyd sulke tipe goed doen. Ek wou komedie doen en ek wou flieks doen, sulke tipe goed, maar oud nie 'n platform nie. Waar begin jy en dan vergeet jy daarvan nie. Jy gaan maar die straight and narrow en jy gaan maar die 9 to 5 opsies. En ek het eendag so gespeel op WhatsApp. Ek het hierdie fictitious stasie Radio Raps begin en my pelle begin bietjie hap. En eendag het ek dus in Johannesburg het ek al rondgeloop en 'n ou vir my gesê jy al hierdie gehoor en hy speel toe my uitklip vir my terug. En ek sê toe maar dis ek en hy glo my. Nadat Rikus besef het hoe gewild sy klankgrepe werklik is, het hy ook met groot sukses begin internetvideo's maak. Boys, daar's soveel elemente. Daar's soveel verskillende goed wat 'n ou kan doen. Hardloop, al jaag niemand jou nie. Moet jy spring al wil niks jou byt nie. Moet jy Steek hom ou. Wat gaan? En die Korea toeriste Tannie Hoetjie. Ek het een van my clips, my voice note clips, het ek die ouens wat so cage fighting doen, bietjie gemok en gesê die hoed moet altyd wees tussen die oog en die oor. Ons het toe 'n visvang video gedoen en hierdie spesifieke hoetjie was op daai stadium in my kar. En ek het hom vir een van die rede net so gedraai. En met daarna het mense as mense my sien, toe sê hulle maar jou hoetjie hoort so. En dit het net dit gewerk het. Tom, waar gaan hy? Tom loop. Daai ou wat vir jou kyk, se die ander links. Wow, laat hy val. Het jy gelos? Die wiki is al kenmerkend aan Jonathan en hy word selde sonder die interessante hoofdtwisel in die openbaar betrap. Maar nou eers vir 'n draai by Rikus se biologie juffrou van destyds. Hey juffrou. Juffrou het vir Rikus klas gegee. Hoe was hy as 'n leerling? Weet jy, eintlik het ek hom beter geken met die rugby. Hy was 'n ongelooflike rugbyspeler. Ek weet nie of julle weet nie. Kruiwenweek en hy was eerste spankaptein gewees. Rikus was ook 'n dirigent. Rikus kon sy hand so oplig en dan het hy die hele skool in die palm van sy hand gehad. Het juffrou ooit gedink hy sou 'n lewe kon maak uit net grappe maak? Nee, definitief nie. Nee, definitief. Ek was baie verras toe ek dit die eerste keer hoor, maar nou maak dit vir my half en half sin, ja. Maar ek kom agter dat komedie steun baie op nostalgie. As iemand nie assosieer met iets ook kan link op dit, is dit nie snaaks nie. Ek weet dan is dit vir hulle vreemd. En my spesifieke mark wat ek ook taak, jy weet daai tipe goed van hoe jy groot geword het by skool en seker tipe goed is nog wel relevant in komedie. That is Jonathan.
Rikus het duidelik nog goeie bande met sy alma mater en boonop hou sy suster, ook 'n oud-leerling van Westfalia, tans hier skool. How's it? Hallo. Hoe gaan dit? Sê my, hoe was Rikus as jou broer op skool? Ons het redelik baie verskil op skool, maar hy het eintlik maar 'n crowd altyd om hom gehad en was maar altyd gewild onder die kinders. Vandat ons eintlik eers ouer is ons meer close. Op skool het min geweet ons is boetie en sussie. Ek dink ons het soos dag en nag verskil. Die film Jonathan gaan oor die skreeusnaakse gevolge wanneer die karakter op die ryp ouderdom van 30 uit sy ouers se nes geskop word. Het jy niks vir jouself te sê nie? Hy trek mos maar 'n bietjie links. Gaan pak jou goed. Dis mos 'n high roller. Kom ons wag al vir ons al. Rikus van die verhoog na die groot skerm. Is daar 'n groot verskil? Om op die skerm te wees en dit was nog vir my aanpassing. Dit was my eerste keer dat ek fisies in 'n fliek gespeel het of in daai opsig agter die kameras was. En dit was nogal, ek was geïntimideer. Dit was 'n groot. Jonathan gee sy eerste tree in die grootmenswêreld as 'n karwag, waarna 'n liefdesintrige Wat is die kans dat 'n girl soos daai 'n washout soos ek sal date? en die wen van 'n boerpot vir groot sportsorg. 13, Ja? 25. Dink jy Suid-Afrika is gereed vir hierdie tipe komedie? Ek dink so. Jonathan die movie spesifiek is 'n baie, ek sou sê dit is realistiese dialoog en dis 'n realistiese storielyn, dat dit is normale omstandighede, normale mense en normale dialoog. En ja, dit was baie fun ooit gesien het. So, hoe sien julle die funksie? Epic. Rikus kry baie van die inspirasie vir sy grappe van sy vriende, soos Bart Havenga, wat hom al vanaf skooldae ken. Bart was my beste taal op skool gewees van vroeg af. Ek kan sien waar jy jou acting en grappies vanaf kry. Ek het genuine 'n paar stories het ek al bietjie gaan steel in real life situasies saam met iemand. Hoe was dit om saam met hom vriende te wees? Crazy. Altyd never a dull moment. Super party, nagmerries. En hy vinnige ommeswaai in sy lewe van die ou wat die straight and narrow geloop het 9 to 5 tot waar hy vandag 'n komediant is. Ek dink persoonlik hy het baie verander nie. Hy's 'n mens van skool af en nog altyd. Maar as daar nou iemand is by wie 'n mens nog meer van Rikus de Beer kan leer, is dit natuurlik by sy ouers. Wat is van julle beste herinneringe van hom as seun? Hy was anders geweest. Hy het altyd meer intens belang gestel in wat om hom aangaan en hy het as kind altyd ander kinders en mense om hom gehad. So hy het net daai connection gehad met ander mense en dit was opvallend. En ek moet vra, waar kom daai humor geen vandaan? My kant van die familie, hulle is bietjie aan die stil Ja, kant. ons is bietjie ernstiger, maar my familie is nogal komediante, dink ek. Rikus het uitgedraai as 'n komediant. Is dit wat jy gedink het hy sou? Ek sal nie sê ek het dit verwag nie, alhoewel toe hy die dag gebore is, toe sy ouma Grootjie gesê sy dink hy gaan die eerste minister word. So ons het geweet hier kom iets vreemd, maar ons het nie regtig verwag dit gaan gebeur nie. Die inhoud van sy werk, sit julle gemaklik met dit? Ja, weet jy, dis bietjie moeilik want jy weet ek werk nou nogal by 'n kerkkantoor. En ag, weet jy, toe ek agtergekom almal wat in die kerk sit is ook maar gewone mense en die mense lag daarvoor. Rikus, wat is van die waardevolle lesse wat jy by ouers geleer het? Jy moet respek hê vir jou seniors. Of wat nou op watter vlak ook al is, mense in general. Jy moet respek vir mense. Face the music, vat verantwoordelikheid vir wat jy doen. En die laaste is as jy iets doen, doen dit voluit. Jy weet ook jy altyd kritiseer tot op en voor dit, maar as jy in is jy in. En jy moet jy spaar dit anders sink jy. Maar dit is lekker om van jou te hoor, maar ek wil graag vir Jonathan ontmoet. Hy is hier buite. Hy's in 'n lelike by vandag. Jonathan, ek hoor jy is bietjie kwaad, man. Man, ek het jy laat my vanoggend 4 ry van die Oosrand af tot hier. Loop hier op en af, my hoed gepolish. Dis petrol, dis rims. En goed, en nou niemand neem my af. Jy neem my die ander per met dubbel ken af. Wat doen ek hier? Moet ek as 'n plek waar voel kan kom nes op my kop of maak ek die natuur mooier? I don't get it. Chap my ook. Okay. Jonathan, wat is volgende vir jou? Dankie vir die geleentheid. Kyk, die movies is nou lekker. Ons het die fliek kom uit en ek is vreeslik opgeseëne wees, basically. Okay. Die show loop lekker.
Die mense kom, hulle word slimmer. Dinge loop lekker. Ja mense, dit was Rikus de Beer. Dit is 'n oomblik, weet jy. Ek wil nog chat met die mense. Boys, ons het nou genoeg gehad van hierdie Rikus perd wat die Klerksdorp Noordwes rondneek. So gaan, vang 'n koffie, eet iets. Wat is dit 'n hondepil? Right. Na die breek gaan dit jolig saam met Lollos en Letty. En Koenie de Villiers en Hemelbesem skiet 'n musiekvideo met slimfone. Lollos en Letty is twee karakters wat Suid-Afrikaanse gesinne, veral die met kinders, baie goed ken. En vandag kuier ek saam met hulle by die Klippie Kids Kleuterskool in Klipheuwel. Lollos en Letty is so goed om julle in lewende lywe te sien. Is julle amper reg vir julle vertoning? Ja, ons kan nie wag nie. Dis altyd so lekker om te dans met my Suid-Afrikaanse maatjies. Ek self kan nie wag nie. Ek gaan nou gehoor toe. Take it away. Die Lollos-konsep is in 2008 gebore, toe Alta Joubert en Minkie Burger, beide ook ma's, 'n leemte in Afrikaanse vermaak vir kinders raak gesien het. Toe julle 8 jaar gelede Lollos en Letty begin het, sou julle ooit kon raai dat dit so suksesvol sou wees? Nee, ek dink jy sou kon raai nie. Ons wou graag hê dit moes suksesvol wees. Ja, ek en Mentjie is nog uitvoering toe met ons eerste optredes wat ons nou wil gaan doen, maar dit was net 'n CD. So ek het oornag gesê ons moet 2000 hê want ons gaan dit nou verkoop. Binne eerste 5 dae gaan ons hulle verkoop. Van ryk terug. Daai bokse daar gesit. Ons het die arme karakter hier in die strate by die markies probeer verkoop. Van toe af het ons nog elke jaar ons nuwe Lollos episode by KAK gelaunch. Wat sou julle sê was julle aanvanklike doel met die konsep? Kyk, ons het gesien ons 'n groot gap in die mark in Afrikaanse musiek. Ek en Mentjie toe besluit ons doen die FHK liedjies wat bekend is en ons kry die kinders aktief voor die TV. Ons uitgangspunt by Lollos was nog altyd om kinders te kry om aktief te wees, om op te staan en voor die televisie te dans en aktief te wees, gesond te wees. Altyd 'n groot geskiedenis in dans en ons het altyd saam musiek gemaak. Saam drama geswat, né? Destyds in 'n band gehad en getoer en alles. Ons kom al jare saam. Vanaf 'n nederige begin en nou reik julle julle 8ste DVD uit. Lollos 8 Skaterlag kom die einde net so vir Kersfees uit. Na 8 jaar met die kindervermaak vat Alta eers 'n breek na hierdie DVD. Maar daar is nog steeds baie avonture wat vir die res van die Lollos en Letty span voorlê. Dit is nou my laaste een gewees. Ek het maar 5 kindertjies gedoen en hulle is nou al amper 7, 9 en 11. Ek het nou my goodbyes gesing op Lollos 8. Alta Mentjie is natuurlik jou besigheidsvernoot, maar jy is ook skoonsussie van Mentjie van der Westhuizen, wat kykers natuurlik ken as 'n gewese paselle aanbieder. Ja, sy is met my boetie getroud. So die niggies en die neefies, is hulle ook mal oor Lollos en Letty? Hulle is definitief Mentjie se tweetjies Katarina en Elise mal oor Lollos en Letty, want hulle was ons eers in Londen, hulle het in St Albans gebly. So ons het alles vir hulle gestuur en nee, hulle het daarom Afrikaans kon praat toe hulle terugkom. Alta en Mentjie se universiteitsvriend Luan Serfontein het aanvanklik die karakters geskep en is steeds deurlopend verantwoordelik vir die kleurvolle grafika. Luan, ek sien jy's sommer weer hard besig aan die werk. Ja, die tyd van die jaar is dit maar Lollos volspoed. Ek verstaan Lollos en Letty is in jou kop gebore. Ja, eintlik saam met Mentjie en Alta. Kom dan na my toe sê hulle maar hulle wil sing en dans en hulle het 'n mannetjie nodig wat saam met hulle op die verhoog kan rondspring. Hoe begin 'n mens met die skep van 'n karakter? Wat neem jy alles in ag? Jy kyk eers vir wie dit gaan wees. Natuurlik het jy 3 tot 6 jaar oud en jy soek dus iets wat oulik is en iets wat kleurvol is en ook wat die kliënt natuurlik wil hê. So jy doen 'n paar verskillende opsies met vlekkies, sonnevlekkies, stert, klein oortjies, lang oortjies en dan kyk jy na hulle en dan besluit jy maar ons hou van hierdie elemente en dan sit jy hom aan mekaar en dan begin jy met kleure werk en as jy nou kleure deurgewerk het, besluit jy op 'n finale en op die einde dan kom jy uit by jou eindproduk. Luan is duidelik 'n man van vele talente en hy speel ook Lollos en Letty se sogenaamde muisvriend. Eendag het hulle, ek dink dit was vir die DVD nommer 3, het hulle 'n muisvriend nodig gehad, tannemuis. En toe het ek gesê, ag ek is in elk geval daar, ek gaan nie om nie, ek sal daar by die studio inval en van toe af is dit nou maar standaard. Maar nou eers terug na die groot joluit saam met Lollos en die klein span van Klipheuwel. Was dit vir julle lekker om op te tree
hier by Klippie Kids Kleuterskool. Ja, dis baie lekker om te sien hoe die maatjies sing en dans. Maatjies, julle moet altyd dans om fiks te bly. Het julle enige boodskap vir die maatjies by die huis wat Pasella kyk? Hulle moet altyd lag totdat hulle skaterlag, nee Letty. Onthou maatjies, julle is awesome. Wil julle Lollos en Letty moet weer kom kuier? Ja! Okay, julle kom ons dans. So wie is jou gunsteling karakter, Lollos of Letty? Letty. Girl power. Die karakter van Lalaland is nogal 'n kleurvolle en jolige spul, maar ek moet sê hierdie moves is nogal aansteeklik. Na die breek, Connie de Villiers en Hemelbesem rymklets 'n ding raak. Pasella. Daar's 'n seeparkie van Skulpom wat kom uit Jeffreys Bay. En die foto van 'n visser met sy bote langs die kaai. Connie de Villiers is 'n legende in die musiekbedryf. Met 20 albums, musiekvertonings reg oor die wêreld en 'n klein waafvrag vol toekennings, het hy beslis 'n impak gemaak in die bedryf. Waar hy nog 'n impak maak, is hier in Heilbron by Mes. Afrika lê baie ver, ek mis sy. Connie, hoe gaan dit? Hallo, lekker. Welkom in Heilbron, hè? Dankie, waarna kyk ons? Wel, ons staan nou hier op die dak van Mes. Daar en agter jou rug is die Panty City gebou wat mense miskien ken. En as 'n mens nou hier oorloer, al hierdie geboue is herwin. Dis deel van Mes se herwinningswerk in die middestad. Squatters was in hierdie geboue gewees en oor die jare is dit skoongemaak, reggemaak en dis pragtige behuisingskomplekse wat mense in kan bly. Hoe lank is jy nou al betrokke by Mes? Ek het so 11 jaar gelede betrokke geraak. Hulle het gevra of ek 'n konsert vir hulle sou speel. Toe sê ek, wag, dat ek eers kom kyk wat doen julle. En toe ek sien wat hulle doen, jy weet, van daar af is 'n ou net eenvoudig betrokke. Maar die crash lê my eintlik baie na in die hart. Kom ek gaan wys jou, ons stap af. Mes bestaan al sedert 1986 en belê spesifiek in die ontwikkeling van gemeenskappe in die hartjie van die middestad. En duidelik is Connie 'n gereelde en gewilde kuiergas. Wat het jou aangegryp om iets te doen en 'n verskil te maak en proaktief te wees? Jy weet, mense raak maar bietjie sinies. Mense wonder altyd, gaan die geld na die regte plek toe? Word die mense gehelp wat moet gehelp word? Maar hierdie plek gee mense jou geloof terug. Jy weet, as 'n mens sinies word oor ons land, dan kyk jy waar goeie goed gebeur. Alles is nie sleg nie. Wat presies doen jy hier by Mes? Dis eintlik vreeslik lekker. Ek doen vreeslik min, maar ek help so 'n bietjie waar kan. Ek beskerm meer. Elke jaar dan organiseer ons 'n sogenaamde unplugged konsert vir fondsinsameling so voor die winter, want die winter hier in die middestad is rof. As ek 'n album maak van die gaskunstenaars wat op die album is, hulle vra my baie min of niks en wat ek doen, dan probeer ek altyd teruggee vir Mes. Praat van musiekkamers. Jy's 'n legende in die musiekbedryf en jy het 'n ongelooflike loopbaan. Dit moet seker lekker wees om terug te kyk. Kyk hier terug nie, kyk vorentoe. Ek hoop ek kan nog vreeslik baie doen. Ek dink jy weet 'n ou probeer net die oomblik waar jy in jou loopbaan is, probeer jy maar net die beste doen wat jy kan doen. Connie is tans 'n strategiese bemarkingskonsultant en werk ook agter die skerms in die televisiebedryf. Boonop spog hy ook met sy 20ste album. Die groot ding wat my die afgelope maande besig gehou het, is 'n nuwe album wat vrygestel is. En jy weet 'n ou werk eintlik harder aan die goedes wat mense dink. Dit is my lekker om verskillende goed te doen. Ek raak maklik verveel. Connie se nuwe album Emoji verwys na die digitale gesiggies wat gebruik word om emosies uit te druk wanneer 'n boodskap getik word. Connie het nou 'n nuwe album uitgebring, Emoji, en dit klink baie interessant want daar's verskillende tale en dis uniek. Ek koop 'n bietjie dis soos 'n emoji, jy weet as jy dit hoor, ontlok dit miskien elke keer 'n ander emosie by iemand. Dis hoofsaaklik Afrikaans, maar daar's 'n bietjie Engels op, daar's Khoisan op, so ek werk met 'n wonderlike ou baas van 87 wat uit die Kalahari uitkom. Daar's 'n bietjie Zulu op, so ek koop 'n Afrikaanse album wat Suid-Afrikaans is. Op die nuwe album speel hy onder andere saam die legendariese kora-speler Pops Mohammed en die 87-jarige Khoisan Gugubi Titi uit die Kalahari wat die mondboog speel. Jy en Hemelbesem skiet 'n musiekvideo vandag op 'n baie interessante manier. Ek is baie lief vir Hemelbesem. Hy's 'n baie slim kerel en mense moet nie altyd hip-hop skraal kyk nie. So ons het saamgewerk. Ek het die musiek en die produksie gedoen, hy het die liriek gedoen. En toe sê ons vanaf daai, jy weet, wil julle nie julle studente beskikbaar stel nie. Ons skiet net op selfone
Jy kan enigiets doen met jou selfoon en ons skiet in werklike tyd sogenaamde real-time en dan na die tyd moet jy dit op die redigeertafel bymekaar sit. En toe luister hulle toe sê ons dink jy is heeltemal mal, maar ons gaan dit doen. So ek sien verskriklik uit daarna en dit sal lekker wees om saam met Hemelbes om op te doen. Ek's opgewonde. Kom ons gaan kyk. Vandag is beslis 'n eerste waar elke tradisionele filmbeginsel doelbewus oortree word. 'n Spontane musiekvideo deur kreatiewe studente sonder enige voorbereiding. 'n Hemelbesem en Connie de Villiers musiekvideo afgeneem deur 10 studente met slimfone. Kan dit interessant wees. As my lirieke drop het vir die klank, hier te kort en daar te lang, hier Pinocchio, daar 'n plank, hier is God en daar se staan. Lekker bietjie om te kyk hoe jy die dinge doen vandag. Ja, dis my voorliefde. Julle weet tog in Pasella, hip-hop, my ding. Julle het 'n interessante konsep. Hoe het julle op daai idee gekom? Hulle sê jy moet jou naaste lief hê soos jou selfoon. Dis toch waar ons vandag lewe. So nee, maar ons gaan net lekker van hê. Ons weet nie hoe dit gaan uitkom nie, maar ons is excited, ja. Hoe het jy en Connie mekaar ontmoet? So 'n tyd terug het ek en hy saam van die rap projek gedoen vir 'n ander produksie en dit was baie nice. Ons het onmiddellik geklik en ons het groot chommas geraak. Ons bly nou omtrent so 5 minute weg van mekaar af, so ja. Connie het al diep spore in die musiekbedryf getrap en is onder meer beloon met 'n toekenning vir sy lewenslange bydrae tot Afrikaanse musiek. Ruik jy katbos en kambro? Daarbij het hy ook 'n kruispunt toekenning gewen, spesifiek vir sy bydrae om brûe tussen kulture te bou. Dit is my belangrik en dit is my vreeslik lekker om met ander mense te kan saamwerk en mense leer by hulle. Jy weet, die liedjie wat ons eintlik doen trouens met Hemelbesem se teks, ek het die musiek en die produksie gedoen, gaan juist daaroor, jy weet dat ons nie meer vir mekaar luister nie. En ek dink as ons net lank genoeg stil bly om te hoor wat die ander ou sê in Suid-Afrika, jy weet dan sal dinge ook sommer beter wees. Met soveel toekennings en letterlik veertjies in jou hoed. As 'n jong man, het jy ooit gedink jy gaan hier wees waar jy vandag is? Ek het as 'n jong man gehoop dat ek eendag kan werk in 'n motorparkeerterrein voor 'n graffiti-muur. So ek is presies waar ek wou wees. Nee, ek spot. Nee, mens weet nooit waar die pad heen loop nie. Dis die lekker deel daarvan. Maak op jou ore, broer, die woord. Selfoon in die hand is almal gereed vir aksie. En die studente moes omtrent bond staan en op hulle voete dink om die emosie van die snit op 'n oorspronklike manier vas te vang. Maak op jou ore, broer, die woorde roep. Connie, so het Hemelbesem jou geleer rap? Nee, ek kan dit glad nie doen nie. Heeltemal te moeilik. Maar ek probeer verstaan wat hy doen, maar wat vir my wonderlik is en ek sê dit voor jou, net wat Simon met Afrikaans kan doen. En hoe hy woorde kan gebruik en rek en trek en eendag gaan ek so kan skryf. As laat die woordeboek jou ore broer. Niemand luister meer nie. Maak op jou ore broer, die woorde roep. Die snit bewys weer eens dat musiek 'n universele taal is. 2 uiteenlopende kunstenaars met een boodskap. Het jy jou daarom geleer hoe om te stap? Jy weet net daai skouer te gooi as jy loop. In hip-hop moet jy altyd serious lyk, so jy mag nie smile, alright? Maak jy skouers los? Skouers los? Jy moet die skouer 'n bietjie rol. Nee, skryf weg. Nou maar, jy vervanging werk niks meer. Dis kom met hip-hop is. Hip is nog in. Hip replacements. Let's take the fans back to basics, verby die rap en bass. Maak hulle weer behep met luister. Interessante konsep. Ek kan nie wag om die eindproduk te sien nie. Man, julle hoef nie langer te wag nie. Ons speel uit met die musiekvideo. Tot volgende keer. Dis nou wat jy noem Tag Team Present. My lippe bring klips wat ek druk by die drempel van jou deuroor. En dis 'n vragskip met 'n skatkis sukkel in die see oor. Sit 'n skild in die kant van jou kop, dan kan jy die see hoor. Luister, maak op jou ore broer, die woorde roep. Niemand luister. Jou ore is toe, as laat 'n woordeboek jou ore broer. Niemand luister. Jou ore is toe, as laat 'n woordeboek jou ore broer.